Ons kom vandag by die 8ste deel van ons reeks rondom die Heilige Gees. En ek wil vandag bietjie met jou gesels oor iets wat ek dink daar's baie misverstande oor en dis oor die onderwerp die doping met die Heilige Gees. Ons hoor dit baie en ons mense praat daaroor en mense sê hulle het dit gehad en ek wil 'n bietjie met jou gesels juist oor hierdie onderwerp rondom die volle werking van die Heilige Gees in jou lewe. Nou ons het die laaste paar weke het ons baie gepraat oor die verskeidenheid van gawes wat ons het, die verskeidenheid van bedienings wat ons het en ook oor die verskeidenheid van kragtige werkinge wat ons kry in 1 Korintiërs 12 in die eerste 6 verse. En Pieter van Wyk het met my hierdie 'n vriend van my het hierdie illustrasie met my gedeel om te sê soos die seentjie toe Jesus die 5000 wou kos gee en hy kom en hy wil hulle kos gee en maar as hy kos hy sê vir die disippels voer julle hulle en hulle kry 'n seentjie met 5 broodjies en 2 vissies en dit is sy gawe. Dis al wat hy het. Hy kom van gee en hy gaan dit gee. Hy is bereid om dit te gee vir die werk van die Here. En die bediening is om die mense kos te gee en wat die Heilige Gees dan doen is dit bemagtig, dit bekragtig, dit energize daardie 5 broodjies en 2 visies en dit kan vir die 5000 mense kos gee. Nou dis hoe dit werk. Dis die verskeidenheid van gawes wat die verskeidenheid van bedieninge ondersteun wat dan deur die Heilige Gees die Griekse woord is ge-energize word. Dis 'n ander woord as kragtig. So ek wil 'n bietjie met jou gesels oor die kragtige werking van die Heilige Gees in ons lewe wanneer ons praat oor die doping van die Heilige Gees. Maar eers moet ons teruggaan na Johannes die Doper. Johannes die Doper was Jesus se voorloper. En Johannes die Doper het baie gepreek en hy het by die Jordaanrivier het hy gepreek en terwyl hy daar preek het baie mense tot bekering gekom, en hulle het hulle laat doop en dit was 'n wonderlike ervaring. Daar was baie opgewondenheid by die mense, daar was baie vreugde. Julle moet onthou 400 jaar lank was daar nie 'n profeet nie. Tussen Maleagi en die eerste persoon wat iets sê, Johannes die Doper, is daar 400 jaar se stilte wat niemand iets van die Here hoor nie. Die Romeine en die Grieke het oorgeneem, want eers die Grieke en toe die Romeine, en die Jode, die Israeliete is moeg, hulle is uitgewas, en hulle smag so na die Here, en hier is 'n man wat preek, en hy sê, bekeer julle, want die Koninkryk van God is naby, en die mense het hulle bekeer, by massas, en hulle het hulle laat doop. Nou, wat belangrik is om te verstaan is dat in hierdie 400 jaar het die fariseers, die sadiseers, die skrifgeleerdes die werk van die leviete meestal oorgeneem. En hulle was die godsdienstige leiers van die dag, tipe van die predikante van die dag en hulle het die volk gelei. Maar hulle het nie die volk gelei op God se weë nie. Hulle het hulle eie reëls gemaak. Hulle het was maar vriendelik met die Romeine, op een kant van hulle die voordele ook geniet en eintlik hierdie gemiddelde Jood het maar gelei daaronder. So die mense het 'n intense verwagting gehad dat die Messias moet kom. En dis waar Johannes die Doper inkom. Hierdie mense het die verwagting gehad toe Johannes die Doper loop en begin preek en mense doop, something is going to happen. Something is going to change en dis waar hulle nou is terwyl Johannes die Doper preek. Nou, Maleagi 3 vers 1 en Jesaja 40 vers 30 is wat eintlik aangehaal word in Markus 1 vers 2 en 3 wat sê iemand roep in die woestyn, maak die pad vir die Here gereed, maak die paaie vir hom reguit. En dit is presies wie Johannes is. Johannes was daai profeet wat voor die Here Jesus uitgegaan het en voor hom uitgegaan het en die pad reggemaak het. En hierdie verwagting rondom wat in Johannes die Doper se lewe gebeur het, rondom die Jode, daardie verwagting om voluit vir die Here te leef, daai verwagting kan ek en jy ook hê. Ek en jy moet ook in daardie verwagting leef en daai opgewondenheid en daai energie dat die Here gaan iets in my lewe doen. Die Here gaan iets in ons gemeente doen. Die Here gaan iets in ons omgewing doen en ek moet met daardie visie en daardie hoop lewe. Nou, wat beteken dit om gedoop te wees met die Heilige Gees? Wat beteken dit om die volle werking van die Heilige Gees in my lewe te beleef? En dis waar ek vandag met jou wil gesels. Dis wat ek 'n bietjie wil oopbreek in die skrif uit en vir jou kyk wat staan daar. Maar jy kan jou Bybel oopmaak by Matteus 3 en ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 11 tot 15 en ek wil 'n paar goeters daar oopbreek vir jou en wat ek gaan verduidelik want dis nodig om dit te verstaan vir jou om te verstaan hoekom dit wat Johannes daar gesê het van toepassing is op ons vandag. Eers wil ek net vir jou sê welkom. Welkom en baie dankie dat jy ingeskakel het. En ek wil jou mooi vra. 80% van die kykers, nee ek jok, ek dink 60% van ons kykers is nie gesubscribe nie. En ek wil jou mooi vra, as jy nie omgee nie, druk op die subscribe knoppie, druk op die like knoppie, is 'n maklike manier om vir YouTube te sê, hier is belangrike inligting en hoe meer mense dit like, hoe meer versprei dit. So help ons daarmee, ons sal bly wees as jy dit vir ons doen.
Matteus 3 vanaf vers 11 tot 15, wat Johannes praat, en net 'n bietjie agtergrond, hy's by die Jordaanrivier, hy's besig om te preek, en terwyl hy besig is om te preek, kom die mense na hom toe, hulle kom tot bekering, hulle wil gedoop word, en dan kom ook 'n groep fariseërs en sadiseërs, en hulle wil ook gedoop word. Hulle wil ook gedoop word, en dis hierop wat ons hierdie teksgedeelte lees in vers 11, wat Johannes sê, ek doop julle wel met water, omdat julle bekeer het, maar hy wat na my kom, is my meerdere, en ek is nie eens werd om sy skoene uit te trek nie. Hy sal julle met die Heilige Gees, let op, en met vuur doop. En ek wil hê jy moet nou hoor, hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop. En dan brei hy verklaar sy eie woorde. In die volgende vers sê hy wat dit beteken as hy sê die Messias wat kom na hom, die Here Jesus wat na hom gaan kom, gaan julle doop met een van twee goed. Hy gaan julle doop of met die Heilige Gees of met die vuur. Ek hoor baie gelowiges wat sê, Here, doop my met die vuur. Jy wil nie met die Here se vuur gedoop word nie. Jy wil nie met die Here se vuur gedoop word nie, want hoor wat sê Johannes, is die vuur. Hy sê, hy, dis die Here Jesus, het sy skop in sy hand, en hy sal sy dorsvloer deur en deur skoon maak. Sy koring, dis die een kant, sal hy na die skuur toe bring, maar die kaf sal hy met 'n onblusbare vuur verbrand. So, Johannes verduidelik presies wat hy sê. Nou lees ons verder in vers 13, en hier is die wonderlike gedeelte, en daardie tyd het Jesus van Galilea af na Johannes toe, na die Jordaan toe gekom om deur hom gedoop te word, maar Johannes het dit probeer verhinder en sê, Here, ek moet eintlik deur u gedoop word, en u kom na my toe, en Jesus het hom geantwoord, nogtans moet jy dit nou doen, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen, en daarna het Johannes ingestem. Nou, oké, okay, kom ek gaan net gou vinnig terug op hierdie teksgedeelte, want ek wil net weer seker maak jy verstaan wat hier staan. So, Johannes het baie aanhang geniet, maar Johannes het nie wat hy gedoen, omdat hy aanhang van mense gesoek het nie. Hy was 'n profeet, hy moes die woord van die Here bring, en die mense was 'n dors land wat nodig gehad het om alles wat hulle gehoor het van die Here in te suip. En Johannes is die een wat voor Jesus uitgaan, hy berei die grond voor vir Jesus, en hier kom die fariseërs en sadiseërs, en hoe, hulle wil ook nou skielik gedoop word, hulle kom ook nou Johannes en sê, maar ons het ook nou tot bekering gekom, en ons wil ook nou gedoop word, en hier sê Johannes, wat, julle kan my blaf, want ek doop net met water, julle sê julle tot bekering gekom, ek gaan julle doop, maar julle moet weer die een wat na my kom, hy kyk na jou hart, en hy weet wat in jou hart aangaan, jy kan mense blif, jy kan my blif, maar jy kan nie God blif nie, en hy gaan jou doop, of met sy gees, of hy gaan jou doop met vuur. En hy verduidelik het, hy sê, luister, sy skop is klaar in sy hand, hy is gereed om die oordeel uit te voer. As jy hom aanneem as jou verlosser, as jy hom aanneem as jou saligmaker, gaan hy jou doop met die Heilige Gees. Maar, as jy dit nie doen nie, gaan hy jou doop met die vuur. En die vuur hier is God se oordeel. En dit sinspeel ook op die hel wat daarna kom, om te sê, hier is 'n keuse wat gemaak moet word. Of jy is 100% vir God, of jy is 100% teen hom. Maar daardie besluit word in die hart geneem. Dit word nie net buitekant geneem nie, want die Here kyk en soek die hart. So, okay, nou een tree terug. Ons is by die dooping met die Heilige Gees. En daarom gaan jy hoor, ek praat glad nie oor die dooping met vuur nie, want die dooping met vuur in hierdie konteks is nie die dooping met die Heilige Gees. Dit is twee verskillende goed en ek wil fokus op die dooping met die Heilige Gees of die volle werking van die Heilige Gees. Wat beteken dit? En hoe doen ek dit? Hoe beleef ek dit? Nou, ons het vroeër in die reeks gesê, dat wanneer jy weergebore word, en as jy Johannes 3, die hele hoofstuk lees, dan kom jy baie gauw achter, dat mense wat die Here Jesus aanneem, doen God 'n wonderwerk in sy lewe, en hy wederbaar hom, en hy sit sy Heilige Gees in hom. Nou, hy sit sy volle Gees in hom. So, dooping met die Heilige Gees, kan jy sê, vind daar plaas. Dit vind met wedergeboorte plaas. Dit vind met bekering plaas. En die logiese uitvloeisel daar, is dan om gedoop te word, as 'n teken, dat ek my ou lewe aflê. Maar ek wil eintlik praat oor vier permanente lewensaanpassings wat ek en jy moet maak. En want baie mense, hulle neem hierdie aanvanklike tree, maar hulle lewe verander nie. Hulle beleef nie die krag van die Heilige Gees nie. Hulle beleef nie die werking van die Heilige Gees nie. Hulle sien nie die effek van die doping van die Gees in hulle lewe nie. Omdat dalk het hulle 'n valse bekering gehad. En dis baie moontlik. Dis baie moontlik. Of hulle het net nie uit die blokke uitgekom nie. En dis waarna ek 'n bietjie wil kyk. So
Kom ons spring weg. Ek weet nie of jy die raamwerk afgelaai het nie. Rian, die raamwerk is in die beskrywing onder, nee, ek wil net seker maak. Gewoonlik is die raamwerk daar. Ek weet nie of dit nou daar is nie, maar ek sal kyk dat dit daar is. Jy kan die raamwerk aflaai en jy kan ons volg op die raamwerk. So, permanente lewensaanpassing nommer 1 wat ek moet maak is ek moet die Gees se roepstem antwoord. Ek moet 'n antwoord gee op die Gees se roepstem. En ons lees in Johannes 15 vers 26 wat Jesus sê, die Gees, dis die Heilige Gees, die Gees van die waarheid wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. Met ander woorde, die Heilige Gees getuig oor die Here Jesus. Dit is die hele taak van die Heilige Gees. Die Heilige Gees wil my en jou by die Here Jesus uitkry. En ek wil nie die fout maak. Ek wil nie die fout maak om te aanvaar dat jy gered is nie. Die feit dat jy 'n behoefte het om in te skakel en hierdie preek te kyk, hierdie video te kyk, dit maak nie outomaties dat jy 'n kind van die Here is nie. Om die waarheid te sê, jy kan elke Sondag kerk toe gaan. Jy kan al die video's op YouTube kyk wat daar is om te kyk oor die Here Jesus, oor Christelike goed. Jy kan, maar jou geloof kan nog steeds dood wees, mors dood wees. Jy kan al die versies in jou Bybel onderstreep het. Ek weet van 'n kweekskool hier in die Kaap wat hulle gee pryse uit. Hierdie jaar het hulle pryse uitgegee vir mense wat die hele boek van Romeine gememoriseer het. Kan jy glo? Woord vir woord, vers vir vers, hoofstuk vir hoofstuk, die hele boek van Romeine gememoriseer het. Hulle moet voor op 'n verhoog gaan staan en dit helemaal resiteer. Is amazing. Ek kan nie dink dat mense wat dit doen nie. Maar daar is mense wat dit doen. Maar jy kan dit doen en nog steeds op pad wees hel toe. Jy kan nog steeds op pad wees verlore en verstrengel wees in jou sonde. En dis hoekom ek en jy moet die roepstem van die Heilige Gees antwoord. Dis die eerste ding wat ons moet doen. En dit moet 'n permanente lewensaanpassing wees. Ek moet die ou lewe aflê. Ek moet die Here Jesus aangryp en ek moet hom aanneem. En dis die ding, ek nie aanvaar jy se kind van die Here nie. Die eerste stap wat jy moet neem, want jy weet in jou hart of jy werklik 'n kind van die Here is. Romeine 8 sê, die Heilige Gees getuig saam met jou gees dat jy 'n kind van die Here is. En jy kan dit sê, maar as die Heilige Gees dit nie bevestig in jou hart nie, dan weet jy mos, jy's nie 'n kind van die Here. En ek wil vir jou mooi vra, as jy nou terwyl jy hierdie video kyk, weet, jy's nie 'n kind van die Here nie. Maak dit vas in jou hart. Roep die Here, stop hierdie video. Roep die Here aan, sê Here, red my. Ek is 'n sondaar. Ek's verlore, ek's op pad hel toe en dis nie die pad wat ek wil stap nie. Kom verander my lewe van binne want die Here wil vir jou 'n nuwe lewe gee, 'n regte, egte nuwe lewe. En dit gebeur net wanneer ek en jy by die kruis van Jesus aankom. Nou oké. Okay. Dit was permanente lewensaanpassing nommer 1, as ek en jy die krag van die Heilige Gees in ons lewe wil beleef, as ons die doping van die Heilige Gees wil uitleef. Kom ons kyk na permanente lewensaanpassing nommer 2. En dit is, wees aktief deel van die liggaam van Jesus. Nou, hoorie, ek het hierdie reeks dit oor en oor en oor en oor en oor en oor en oor gesê. Jy kan nie die gawes van die Gees, jy kan nie die werking van die Heilige Gees beleef terwyl jy 'n Lone Ranger Christen is nie. Die Here het dit nie so gemaak nie, die Here wil nie jy moet so wees nie, die Here wil nie jy moet op jou eie leef nie, hy het jou gemaak om deel te wees van die gesin. 1 Korintiërs 12 vers 13 sê, omdat ons almal een liggaam geword het, is ons almal met die een Gees gedoop. Nou, as ek net 'n tree kan teruggee, wanneer ek en jy die Here Jesus aanneem, dan ontvang ons die volheid van die Gees en dit maak my nou 'n kind van God, sê Johannes 1 vers 12. Wanneer ek Jesus aanneem, word kry ek die reg om 'n kind van God genoem te word. Nou, as ek 'n kind is, moet ek weet as ander kinders ook. Jesus leer sy disippels bid, my Vader wat in die hemel is. Nee, hy doen nie. Hy leer ons Vader. Dis 'n gesinsgebed. Dis iets wat ek saam met my medegelowiges doen. Dis nie iets wat ek individueel doen nie. En hier is die ding, wat ek en jy moet kop en begryp, is ek en jy is deel van God se gesin. Ek en jy behoort nou aan die Here. As ons sê, God is ons Vader, en ons kan dit net sê, deur dat wat die Here Jesus vir ons aan die kruis gedoen het, en die werking van die Heilige Gees om ons te wederbaar. Nou, as ek dan 'n kind van God is, dan beteken dit, ek het boeties en sissies. Ek kan hulle nie net ignoreer nie, en dis die probleem. Ek dink, dat ons baie, baie gelowig is, hulle is regtig lief vir die Here, maar hulle is nie ingeskakel in die gelowiges nie. Hulle is missing. Hulle is net nie daar nie. En jou gawes en jou talente en alles wat jy op die tafel kan sit in die koninkryk van die Here, val dan weg. Die kerk hinkepink omdat ek en jy missing is. En ek en jy moet verstaan, ek moet my pond vleis op die tafel sit as deel van die gesin. En ek dink hier is die probleem. Ek dink mense is lief vir die Here, maar hulle hou nie baie van die
gesin nie. Hulle hou van die Here, hulle wil gered wees, hulle wil hulle liedjie sing en hulle wil deel wees van die Here se dinge, maar hulle wil nie deel wees van die kerk nie. Hulle wil nie deel wees van die gesin nie. En hier is die ding, jy kan nie lief wees vir Jesus, maar jy is nie lief vir die gesin nie. Johannes sê dit. In Johannes is dit maal uit daarop. Hy sê as jy sê jy is lief vir die Here, maar jy is nie lief vir jou mense nie, bedrieg jy jouself. Jy kan dit nie doen nie. Jy moet lief wees vir jou broer en jou suster in Christus. So, hier is die ding. Ek en jy is deel van God se gesin. En ons het 'n aandeel om te speel. Maar ek leer my kinders, as jy saam eet, moet jy saam werk. Jy kan nie net hier kom eet en dan gaan jy aan en jou ma moet al die skottelgoed was nie. As jylle moet die skottelgoedwasser inpak, jylle moet hom uitpak, jylle moet deel hê, jylle moet jylle kamers opruim, jylle moet jylle badkamers skoon hou, jylle het aandeel in hierdie huis. Net so het ek en jy aandeel in God se koninkryk. Ek het 'n rol om te speel. Ek kan nie met my hande in my sakke rondstaan en dink, ag, wel, ek is nog gered, nou gaan ek hemel toe en dis nou lekker nie. Dis nie genoeg nie. Die Here gee jou gawes om mee te bedien, sodat die Heilige Gees jou kragtig kan bemagtig en energize. Maar dit gebeur net binne in die konteks van die gesin wat die liggaam van Christus is, wat die kerk van Jesus is. So, wil jy die kragtige werking van die Heilige Gees beleef, sit die ek op sy, kruisig die ek en verstaan, dis ons ding. Dis nie my Vader wat in die hemel is nie, dis ons Vader wat in die hemel is. Ek moet leer om my eie agenda te kruisig. Ek is nie hier om my koninkryk te bou nie. Ek is hier om God se koninkryk te bou saam met die gelowiges. En as ek en jy daai ding besef, dat ek is hier om God se koninkryk te bou saam met God se kinders waarvan ek deel is, dan gaan ek die kragtige werking van die Heilige Gees begin beleef. En dis nie 'n emosionele ding nie. Dis iets wat ek sien gebeur om ons. Nou kyk. Dit bring ons by permanente lewensaanpassing nommer 3. En dit sê ek onderhandel nie meer verder nie. Geen onderhandeling ver nie. Ja, ek gaan nie meer onderhandel met sonne nie, met my eie agenda nie, nêrens nie. Nou, waarom beleef baie mense nie? Waarom, hulle is ingeskakel by die kerk, hulle is werklik gered, hulle is lief vir die Here, en hulle beleef nog steeds nie die werking van die Heilige Gees nie. Waarom nie? Wel, ek dink daar's twee basiese redes hoekom dit kan wees, dat jy ingeskakel is by 'n gemeente, dalk nie so aktief nie, maar jy is ingeskakel, jy is werklik gered, jy is gedoop, jy is lief vir die Here, maar jy beleef nog nie die kragtige werking van die Heilige Gees nie. Dan kan twee verdere redes wees. En rede nommer 1 kry ons in 1 Tessalonisense 5 vers 19. En Paulus waarsku die gemeente in Tessalonika. Hy sê moenie die werking van die Heilige Gees teëstaan nie. En dit kan wees dat jy besig is om die Heilige Gees teë te staan. Dit kan wees dat die Heilige Gees in jou lewe werk om iets te gaan doen, maar jy voel dis benede jou. Jy voel nee, wat ek wil nie dit gaan doen nie. En jy staan letterlik die Heilige Gees teë. En jy gaan nie verder gaan met die Here nie. Jy gaan nie verder gaan met die Heilige Gees nie. Die werk wat die Heilige Gees vir jou gegee het, gaan nie verander nie. Dink aan Jona. Die Here gee vir Jona 'n uitdruklike opdrag. Gaan na Ninive. Hy doen sy eie ding. Die Here sê nie, okay, ek sien jy kan nie, jy moet nie lus om na Ninive toe gaan nie. Jy wil nou iets hier in Tarsus doen. So kom ons verander die plan. Nee. God gaan nie sy plan verander omdat jy nie lus het of ek nie lus het nie. Hy gaan bly by sy plan. Jy en ek moet teruggaan na die Here toe en sê, "Goed Here, ek weet, het hierdie plan vir my en ek moet dit doen. Ek moet ophou om die werking van die Heilige Gees teë te staan." Daar's 'n erger rede hoekom jy dalk nie die werking van die Gees in jou lewe beleef nie. En Paulus waarsku die gemeente in Efese daar in Efesiërs 4 vers 30 en dit is moenie die Heilige Gees van God bedroef nie. Nou, om die Heilige Gees se werking teen te staan is wyd, maar hierin is baie spesifiek om te sê ek doen iets spesifiek. Dis nie meer 'n passiewe ding. Ek doen iets nie. Ek doen iets wat die Heilige Gees bedroef. Ek is besig om in sonde voort te ploeter en terwyl ek weet dis nie wat die Here vir my wil hê nie. En daai woord bedroef, nee, is 'n baie sterk woord in die Grieks wat sê jy ontstel werklik die Heilige Gees. Jy ontstel dieselfde een wat in jou lewe wil werk. En dis hoekom baie gelowiges teen 'n baksteenmuur in hulle geloof vasgaan. Hulle kan nie verder kom nie. Hulle gaan staan teen hierdie baksteenmuur en hulle sê: "Maar Here, hoekom is ek nou vas? Hoekom kan ek nie verder gaan nie?" Intussen het ek daai baksteenmuur gebou. Ek het daai baksteenmuur gebou tussen my en die Here en ek hou nou die Here verantwoordelik omdat hy nie bereid is om sy planne aan te pas vir my nie. En ons moet verstaan, God is ons meerdere. Die Heilige Gees is ons meerdere. Ek moet my knie buig vir hom, nie andersom nie. Onthou net, nê, die Heilige Gees wil vir jou help. As ek en jy leer, en onthou nou, dit gaan oor die woord van die Here. As ek en jy leer
om dit wat die woord sê, nie daarmee te onderhandel nie. Wanneer ek en jy sê, goed Here, dis die woord, ek gaan dit doen. Ek, soos ek in die vorige punt gesê, ek kruisig myself, ek kruisig my eie agendas, en die woord word my nuwe agenda. Dis waar die Heilige Gees vir my gaan wys waar ek moet gaan. Die Heilige Gees gaan hier vir my wys waar ek moet lewe en hoe ek moet optree. En as ek gehoorsaam is daaraan, dan kan ek werklik die Heilige Gees beleef en sy werking uitvoer in my lewe. Nou, daar is hierdie oulike prentjie wat ek gekry het op die internet. A good idea plus a bad idea gee 'n mediocre idea. Nou, as jy nou net 'n tree terug gee, ek wou eintlik gesê a god idea plus a bad idea gives a very bad idea. En dit moet ek en jy verstaan. Daar moet net een idee wees en dit moet God se idee wees. Ek moenie God se idee en God se planne vermeng met myne om my eie weergawe te kry. God se planne probeer manipuleer dat dit meer lyk soos myne. Want dan bluf ek net myself. Ek moet voluit op God se plan wees. En ek, my vrou is verskriklik mal oor donkies. Verskriklik mal oor donkies. Toe ek gaan Google het, vir die eerste ding van hardkoppigheid, toe kom daar 'n prentjie van 'n donkie op. En want donkies is hardkoppig, hulle steeks, hulle doen hulle eie ding, hulle weier om, as hulle eers 'n ding in hulle kop het, dan kan jy vergeet. Ek kan onthou in Bloemfontein Baptistekerk, het ons eendag 'n donkie, 'n regte, egte donkie, in ons kersangdiens gebruik. En Maria moes op die donkie se rug in die kerk inry. En dit was sport, want ons daai dag regte bokkies, regte skape en regte hoenders in die kerk gehad. Dit was 'n sirkus. Maar in elk geval, en die donkie kom toe by die voordeur aan en toe sy hoef, ek weet nie of 'n donkie hoef het nie, hy hoef dalk nie. En hy sit sy eerste hoef so op haar teels, dis 'n sluit teels, toe steek hy vas. Toe moes ons 6 manne met handdoeke kry om die donkie met Maria boek die donkie se rug in te dra in die kerk. Die mense het omtrent opgestaan en begin hande klap. Maar daar het ek gesien hoe steeks en dat koppige donkie kan wees. As hy 'n ding besluit, dit is het my, dan moet jy hom indra. En dit kan wees presies wie jy is, dat jy het eenvoudig besluit, ek sal nie, en jy hou kop by stik en voet by stik, dit help jou nie, jy is nie meer onder lei, die koninkryk lyk daar, ek en jy moet ons hardkoppigheid staak en vir die Here sê, Here, ek gee oor, ek gee my eie agenda oor, ek wil vir u lewe, ek wil voluit vir u lewe, ek gaan nie meer hardkoppig wees nie, ek wil vir u lewe. So, okay, dit was die derde lewensaanpassing wat ek en jy moet doen, die laaste een en die vierde ene, die permanente lewensaanpassing wat ek en jy moet doen, is, ek en jy moet 'n besluit neem om te lewe in sy krag. Nie meer in ons eie krag nie, maar ons moet lewe in die krag wat die Heilige Gees vir ons gee. En dis wat Paulus in 2 Timoteus 1 vers 7 sê. Hy sê, die Gees wat God ons gegee het, dis die Heilige Gees, die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Nou, as jy gereeld na ons video's kyk, jy skakel gereeld by die kerk en jy kom gereeld by die kerk, dan sê jy weet, hier is een van my gunsteling verse. Nou, hoor wat sê Paulus, hy sê die Gees wat God ons gegee het, maak ons nie lafhartig nie. Dit maak nie dat ons bangbroeke is nie. En maak nie dat ons onder die bed gaan wegkruip elke keer as 'n probleem kom nie. Jy kan regop staan. Weet jy, dalk is dinge in jou lewe nie soos presies soos wat jy dit wil hê nie. Dalk kyk jy na die lewensomstandighede, jy kyk na die Eskom situasie, jy kyk na die rentekoers situasie en jy is op die punt om te gaan wegkruip onder jou bed. Maar jy moet onthou, die Gees wat God jou gegee het, maak juist dat jy kan staande bly in enige omstandigheid. Jy hoef nie te gaan wegkruip nie. Jy kan regop staan in jou lewe. Hy sê, so hy vul ons nie hy maak ons nie lafhartig nie, maar hy vul ons met krag. En dis iets wat ons nie baie van het in Suid-Afrika nie, maar hy kom gee vir jou krag. Hy stel jou in staat om te doen wat jy moet doen, wat hy wil hê jy moet doen, op die dag wat jy dit moet doen. Met ander woorde, die Here gaan jou nie in die steek laat nie. En dis die wonderlike ding. Weet julle, in die vroeë kerk was duisende gelowiges vervolg van hulle geloof. En natuurlik het hulle aanvanklik gevlug die hele wêreld in, want die evangelie het so versprei, maar die ouens wat gevang is en deur Nero in die brand gesteek is, die getuienis loop dat selfs terwyl hulle brand, het hulle lofliedere gesing. Nou, hoe doen hulle dit? Ek probeer dink, as ek moet brand, al brand ek net my hand, dan skree ek. Maar daai mense het lofliedere gesing. Hoekom? Want die Heilige Gees het hulle bekragtig om 'n getuie te wees in daai omstandighede. En dit alles doen ons in liefde. Ons doen dit in liefde. Ons tree nie soos die wêreld op nie. Die wêreld raak kwaad en hulle, as jy hoef nie baie ver te kyk op video's op YouTube om te sien hoeveel road rage daar buite is nie. En hoe kwaad die mense is, hoe gefrustreerd
die mense is nie. Maar ek en jy het nie dit nie. Ons het 'n ander gees as wat hierdie wêreld het. Ons het die gees van liefde. Ons het die gees wat kan lief hê al kom jy my te na, al is jy lelik met my. Dit maak nie saak nie. Wat jy doen of nie doen nie, is nie my bron van my krag nie. Die Here Jesus is en hy het vir my die Heilige Gees gegee. En omdat ek die Heilige Gees het, ek heeltemal 'n nuwe bron. Wat jy doen of nie doen nie, is irrelevant. Dit is wat God gedoen het in my lewe wat eintlik die bepalende faktor is. En dan ook selfdissipline. Want sien, hier is die ding wat ons baie keer onderbreek. Ons het nie selfdissipline nie. Ons laat die vlees die heeltyd na vore kom. Maar weet jy wat? Wanneer daar 'n taxi voor my indruk, jy word ek ook kwaad, maar ek het selfdissipline. Sien, wanneer die taxi voor my indruk, outomaties het ek twee keuse. Gaan ek vir die gees gaan of gaan ek vir die vlees gaan? Gaan ek reageer op dit wat die gees my lei om te doen of gaan ek reageer op wat die vlees vir my sê om te doen? En dis hoekom ek selfdissipline moet hê. Deel van die vrug van die gees. Ek moet nog steeds die keuse maak om te sê, goed, dis die pad van die Heilige Gees. Dis wat die woord van die Here sê ek moet nou doen. Dis hoe ek gaan optree. Ek is altyd in beheer van my gees, beheer van my verstand en ek kies om te sê, om te doen wat die Heilige Gees sê. So per definisie, as die Heilige Gees in my is, het ek 'n nuwe lewe. Ek kies 'n nuwe pad en ek lewe in oorwinning. Ek lewe nie meer soos iemand wat die hele tyd val en opstaan, val en opstaan, val en opstaan nie. Ek lewe nou in oorwinning. Ek lewe in oorwinning oor die vlees. Ek lewe oor oorwinning, in oorwinning oor my begeertes en oor my gewoontes. En ek lewe elke dag in oorwinning. Ek kan elke oggend opstaan en in oorwinning lewe. En dis nie 'n emosionele ding nie. Dis 'n verstand ding wat ek weet, Ek is nou in die Here Jesus geplant. Die Heilige Gees is in my. Niks met my emosie te doen nie. My emosie gaan baie keer af, my emosie gaan baie keer op. Julle moenie dink ek is elke dag 'n happy chappy nie. Ek is nie altyd 'n happy chappy nie. Maar ek weet ook dit, dat my emosie bepaal niks van wat die Here sê nie. Ek kan nie eendag sê, Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, o, ek voel nou so goed hieroor, maar môre voel ek nie meer so goed nie, nou is die vers nie waar nie. Die waarheid bly vas, maak nie saak hoe ek voel nie, en ek moet my gevoelens onder die waarheid bring, en dis belangrik om te weet. So, hier is die bottom line, en dit is, ek en jy moet elke dag 'n klomp keuses uitvoer, en ek moet doelbewus besluit, om die gees te volg. Dis 'n keuse wat ek en jy moet neem. Ek kan nie net sê, Heilige Gees neem oor en nou gaan hy my oorneem en nou vir my die besluit neem. Ek moet nog steeds self elke dag die besluit neem om te kies tussen die vlees en tussen die gees. En dis wanneer ek elke oggend as ek opstaan, is 'n nuwe stryd saam met die Here wat ek sê, ek gaan in oorwinning oor my vlees lewe. Ek neem elke dag daai besluit, ek leef elke dag in daai oorwinning. En partykeer dan struikel ek, partykeer val ek, maar ek staan elke dag weer op saam met die Here. Nou okay, ek sluit af hiermee. Efesiërs 5 vers 18 sê, moet julle nie aan drank te buite gaan nie. Daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die gees julle verval. Dis basies hierdie ding. Moenie agter die vlees aanloop nie. Kies om die gees beheer te gee. Kies om onder leiding van die Heilige Gees te leef. Kies daai pad. Moenie hierdie pad kies nie. Kies die pad wat die gees lei. Laat dit toe. Laat die Heilige Gees toe. Laat die Heilige Gees toe om elke dag deur en in jou te werk. Streef daarna om elke dag die Heilige Gees se krag uit te leef. En onthou, dis nie 'n emosionele ding nie. Dis nie 'n ding wat jy voel, nou het ek hoendervleis, nou is die Gees hier nie. Hoorie, jy kan hoendervleis kry tot môreoggend toe. Dit het niks met die Heilige Gees te doen nie. Dis 'n chemiese reaksie in jou liggaam. Die Gees kan in jou werk of jy geen hoendervleis en of jy baie hoendervleis kry nie. Dit het niks daarmee te doen nie. Moenie die werking van die Heilige Gees 'n emosionele ding doen nie. Maak dit 'n ding van die waarheid wat die woord sê. En dan soek daarna. Met ander woorde, stel jou hele lewe in om te sê, ek gaan gehoorsaam wees aan die Heilige Gees. Hiermee wil ek afsluit. Ek wil afsluit met hierdie woorde in Judas 20, wat sê, bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Ek wil vir jou bid, ek wil vir die Here vra om jou te seën daar waar jy is, en kom ons vra die Here om ons te help om ons vlees af te lê, dat ons werklik in die gees sal lewe. Kom ons bid saam. Vader, ek kom dankie dat ons die teenwoordigheid kan beleef, Here, en dat dit nie emosionele ding is nie. As dit af van ons emosies afgehang het, dan was ons eintlik maar ellendelinge. Maar Here, omdat die woord vas bly staan en omdat die woord die finale gesag is en die Heilige Gees u woord lewendig maak in ons harte, kom leer ons wat dit beteken
om gehoorsaam te wees. Kom leer ons wat het beteken om 'n geesvervulde lewe te leef. Kom leer ons wat het beteken, Here, om gedoop te wees met die Gees. Dankie, Here. Dankie dat U Gees vrylik uitstort op ons en dat ons elke dag in U krag en in oorwinning kan lewe. Ons bring al die lof van U eer aan U. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Dit was deel 8. Volgende week doen ons deel 9.